Ons lei die altaar, ons sit en vanoggend wil ek jou nooi om saam met my dankbaar te wees teenoor die Here vir sy goedheid, vir sy guns, vir sy genade, vir sy liefde, vir sy omgee. So kom ons begin om te sê, Here, dankie Here vir die nag wat U vir ons bewaar het. Vir ons saam met ons was, Here. Here, waar U ons siele vanoggend herstel het. Here, waar ons hierdie nuwe dag kon ingaan. Here, vandag kan ons jubel, kan ons juig. Ons kan dankbaarheid aan U bring en sê dankie Here vir die goedheid, vir die guns, vir die genade, vir U wat groot is, vir U wat mighty is, vir U wat daar is elke moment, elke tree, elke sekonde. Here Vader, U wat great is in U faithfulness, Here. Here, U wat U eie woord waar maak. U wat ons liefhet met 'n oneindige liefde. U wat omgee. Here, ons sê dankie vir die genade. Here, ek het soveel rede om vanoggend dankbaarheid aan U te bewys uit die diepte van my hart uit. Om te sê, Here, hierdie is die dag wat U gemaak het. Here, hierdie is die dag wat ek sal geniet. Here, in hierdie dag wil ek jubel, wil ek juig, wil ek my vreugde in U vind. Wil ek U dien met 'n opregte hart. Wil ek U loof, prys, eer en verheerlik. Here, ek wil net dankie kom sê vir U wat God is, vir U wat omgee, vir U wat U ontfermer is, U wat waak oor ons, U wat ons beskerm, U wat die deure toemaak, waarvan ons eers bewus is nie, Here. Here, dankie daarvoor. Dankie ook vir die stryd wat U stry. Here, dankie dat ek elke dag in my wandeling nie alleen is nie, maar dat U saam met my is. Here Vader, ek kan net vanoggend nog meer en meer kom dankie sê. Here, dankie vir 'n warm bed om in te slaap, klere aan my liggaam, skoene aan my voete, 'n warm bord kos, Here. Dankie vir water, dankie vir elektrisiteit, dankie vir 'n kar, dankie vir petrol, Here. Dankie vir U internet, dat ek my broers en susters kan bemoedig. Here, dankie Here ook vir die Kom Saam platform waar ons elke Dinsdag aand om 7 uur vir siek mense kan bid. Woensdae aande wat ons net U kan loof en prys. Donderdae aande soos vandag, Here, wat ek getuig van U goedheid. Here, môre aand, Here, waar ons U net weer die lofprysing bring, die aanbidding bring van ons harte. Vir al die lof en al die eer aan U bring. En Sondag aand, Here, loof en prys en dan bid ons U weer. Here, dankie vir die platform. Dankie vir familie, Here. Dankie vir my vrou. Dankie vir haar as mens, dankie vir haar inspirasie. Dankie, Here, vir haar talente, vir haar liefde, vir haar omgee, vir haar vrou wees, Here. Dankie, Here, vir haar gesondheid. Here, dankie vir ons kinders, ons kleinkinders, ons agterkleinkinders. Dankie dat ons net vanoggend kan dankie sê, Here. Dankie dat U ons almal beskerm, behoed en bewaar, voorsien. Here Vader, dankie dat U getrou is. Here, nogmaals kan ek vanoggend dankie sê uit die diepte van my hart uit. Nog meer en meer dankbaarheid aan U bewys, Here. Here, want dit kom van my hart af, Here. Want U is trou, U is regverdig, U is die mighty God in wie ek glo. Dankie vir U seun Jesus, wat vir ons aan die kruis gesterf het. Here Vader, wat al ons sondes op hom geneem het, wat die dood oorwin het sodat ek kan triomferend wees ook, Here. Here Vader, dat ek saam met Jesus kan wees, U seun, die lam van God. Dankie vir die Heilige Gees. Dankie vir die leermeester, dankie vir die Heilige Gees wat elke tree, elke moment, elke sekond saam met ons is. Wat ons leer in al die goedheid, Here, in al die mightiness, Here. Here, dankie vir die Heilige Gees, Here, se leiding. Here, Here, waar hy Ons leer in alle waarheid. Here, ons kan net vanoggend nog meer dankie sê vir die familie van Jesus Christus. Dankie Here vir elkeen wat hier is. Elkeen wat help, Here. En dankie Here dat hulle saam met ons kan staan. Dankie vir elke een wat deel is van die Kom Saam program ook, Here. En van die kerk, Here. Here, almal wat help en help laat die werke kan vorentoe gaan. Maak nie saak op watter manier nie. Here Vader, ek wil dankie sê. Ek het soveel rede om dankbaarheid aan U te bewys, om net dankie te sê uit die diepte van my hart uit. Dankie Here dat U my kan gebruik. Dat ek ander kan inspireer, vir ander kan sê, kom ons stel ons geloof op, kom ons loof die Here, kom ons prys die Here. Maar vandag, kom ons sê net dankie. Dankie Here. Here, dankie vir soveel wat U doen vir elke dag. Dankie Here dat ons weet, Here, U is 'n goeie God. Here, U dra die sorg van elke dag, elke moment, elke sekond. U sal ons nie begewe of verlaat nie, maar dat U sal met ons wees tot die einde toe. Dankie Here vir U, Here, wat God is, wat ons dra, wat ons, Here, wat ons toevou in die liefde, wat ons voorsien. Here, dankie vir U. Here, dankie vir soveel wat U doen. Here, vir selfs dinge wat ek net van selfsprekend aanvaar en nooit voor dankie sê nie. Wil ek net vandag kom en ek wil dankie sê, Here, vir nog 'n dag, nog 'n oomblik, nog 'n sekond. Here, dankie. Dankie vir die genade. Dankie vir die liefde, dankie vir die goedertierenheid, dankie vir guns. Here, dankie dat ek highly favored is. Here, dankie vir soveel wat U doen. Soveel wat U my gee. Soveel waarmee U my toevertrou. Dankie Here in Jesus naam. Here, ek kan net nog meer dankie, dankie en nogmaals dankie sê, Here. Elke tree, elke moment, elke sekond, Here. Here, wil ek net aanhou dankie sê, my dankies is voel of hulle te min is, Here. Here, maar Here, U woord sê laat ons dankbaarheid in oorvloedigheid sal wees. Laat ons dankbaarheid sal wees voor U vir alles wat U doen, vir alles wat U gee, vir alles wat U skenk. Here, laat ons nog meer en meer dankbaarheid in ons harte sal hê. Here, dankie in die magtige naam van Jesus Christus van Nasaret. Dankie, Here. Amen. Prys die Here. Mense moet nie ophou dankie sê nie. Hou nog steeds aan dankie sê. Loof die Here, prys die Here want hy is goed. Ek gaan nou hier afsluit. En onthou vanaand sit, kom saam. Is die getuienis waar alles begin het. Ek is besig om te getuig in 2008 waar die Here my geroep het, waar die kerk begin het, hoe die kerk begin het. Kom luister gerus. En tot dan, wees geseën, wees gegroet en shalom. Prys die Here.